Jou daaglikse CLF inspirasie. God se familie. Daar is my moeder en my broers. Elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder. Matteus 12 vers 50. Op 'n dag was Jesus besig om met mense te praat. Sy ma en broers het ook daar aangekom en wou met hom praat. Jesus was so besig dat hy hulle nie raak gesien het nie. Iemand het toe vir Jesus gesê dat sy familie met hom wil praat. Jesus doen toe 'n baie vreemde ding. Hy wys toe na sy disippels en sê dat hulle sy ma en broers is. Wat wou Jesus hierdeur vir ons leer? Ons kry die antwoord in ons teksvers. Ons wat die wil van God doen, ons is sy familie. Almal wat hulle harte vir Jesus gee, is soos een groot gesin in die koninkryk van God. Elke dag as jy iemand ontmoet wat 'n kind van die Here is, moet jy weet dat julle saam aan God se groot familie behoort. Kom ons bid saam. Dankie my Heer dat ek ook deel is van u familie. Help my om ook te werk om u familie meer te maak. Amen.